een die mense wat julle die sleutels gee for the weddings, for the parties. You guys know what you're doing. Julle gee al die sleutels vir die synige mense. Kan jy gaan na drama? Van julle wil nie die alcohol release nie. Julle wil nie die koelrank release nie. Julle wil nog steeds sy goed geniet 2 to 3, 5 months after the event. After the event, you guys still want to enjoy the things. So when you go ask the uncle or the auntie wat in charge is van die goederse, jy gaan vra, kan ek toch vir my, kan ek toch 'n 6-pack Savannah-kie kry? Kan ek 'n popcorn kry? Kan ek 'n koeldrank kry? No, dis 'n hele situasie. You must beg these people. Het ek nou net nie vir julle 'n 6-pack gegee nie. Het ek nou net nie vir julle. Why are we begging? Why are you not just taking out the alcohol and the drinks and the what and the wah? Put it on the table, put it on the floor for the people to enjoy. Isn't that why you bought it? No moedens for uncle and auntie, no moedens. Now we must babysit our drinks because we are scared to go ask. Opo die synige auntie die goed gee en die oom die goed gee. Ons ken wat julle doen. Of if that's the case, say net cash contant. Laat ons maar koop en drink, liever. No moedens vir mekaar, we must look around. We are sober. We are very much sober. We must. No. Togoba, release the things.